Hello, I'm Jean Dupree from Bosch's, and we're the importer of products like Canic, Khan Arms, Antonio Zoli, Grand Power. We also partnered up with ArmyAnt holsters. They do some great holsters as well as tactical belts. So a lot of people know Canic already in South Africa. It's a massive brand and a lot of different pistols to choose from. With Khan Arms, we've got shotguns, over and unders, semi-autos, dual systems, great products for a reasonable price. Antonio Zoli, the best bespoke over and under shotguns in the world. If you're looking for either a field or competition shotgun, highly consider Antonio Zoli. It is the best quality shotguns in the world. And then we have Grand Power. A lot of people know and love the brand. Some people still need to learn what an amazing product this is. So we've got the new AR-AQ. This is a 7.62 by 39. It's an AR-15 style, but fires with AK-47 rounds. So you got all the modularity of an AR-15, but with all the firing capability of a 7.62 by 39. Absolutely amazing. And also, we've got the Grand Power Streamor, one of the very few roller delayed blowback mechanism firearms. So this is a 9mm pistol caliber carbine. As you see it is how it comes, obviously excluding the optic, but with muzzle brake, M-lock, handguard, also completely ambidextrous, mag release, safety with folding stock. Absolutely great if you want medium to long range engagement or short to medium. It's everything you want in a PCC in one package. So if you want to see products like this, check out bosrus.co.za, canicarms.co.za, grandpower.co.za. Dit Helpjag, 'n projek van Solidariteit Helpende Hand, waar ons tussen 8000 en 9000 kleuters daagliks voed. Hoe werk Helpjag? Helpjag vra vir jagters om vir ons vleis te skenk, karkasse. Ons verwerk hierdie vleis deur middel van ons slaghuisondersteuners reg oor die land en ons versprei dit dan na behoeftige instansies. Ek dink die volhoubaarheid van hierdie projek is as gevolg van Helpende Hand se sterk strukture reg oor die land. So maak nie saak waar jy die vleis wil skenk nie. Jy kontak ons, helpjag.co.za, en ons kom haal die vleis of jy laai dit by die naaste slaghuis af, waar ons dit dan op ons beurt verwerk. Ons hoop daar buite gee vir kinders om kos te gee. Ek sê altyd die gesegde van 'n kind het die reg om gevoed te word. En so ook elke jaar die mense daar buite sê ons ongelooflik dankbaar, want sonder julle sou dit nie moontlik gewees het nie. So ons is hierso by Hantex en Helpjag wat regtig 'n groot rol daar buite speel. Myself, Adam Tas en Appel, die ambassadeurs van Helpjag, en so ook koop baie mense saam in en word deel van die familie. En so ook gee ons regtig hoop daar buite. So asseblief, dit is 'n groot inisiatief, dis 'n hartsding vir my. So kom word deel daarvan om regtig op die einde van die dag net 'n bord kos vir 'n kind op die tafel te kan sit en so ook 'n verskil in die samelewing te kan bring. Hi almal, Arnold van Hand Africa Leather. En ja, ons is geleë in Brits Noordwes, maar ons versprei oor die hele land. En ons het 'n paar nuwe produkte wat ons gelaunch het vir die jagseisoen, vir die jagmanne, 'n paar goeders vir die voëljagters, en ons het 'n paar nuwe idees vir die ouens wat klere skiet, en dan 'n paar ouens vir die holsters. Ons het 'n paar nuwe konsep op die holsters wat ons vrygestel het. En as julle meer navrae het, kan julle ons op Facebook kry. Julle kan ons op Instagram gaan kry. Julle is ook welkom om ons op ons webblad te gaan besoek, handafricaleather.com, en dan is ons ook op WhatsApp beskikbaar. Natshoot is 'n geakkrediteerde vuurwapen-eienaarsvereniging. Ons is daar om mense te help om hulle lisensies verantwoordelik te behou. So kom gesels met ons, kom hoor waaroor gaan dit. Ons kan ook gevind word op ons sosiale bladsye op Facebook, Instagram, as ook op die website natshoot.co.za. Al ons inligting is daar. Ons is elektronies gebaseer. Ons lede het 'n lidmaatskapportaal waar hy al sy dokumente kan kry, sy aktiwiteite kan laai en dan ook sy vuurwapens veilig kan hou in terme van hulle inligting en herinnering op hulle vuurwapenhernuwingstydperke. Het is lekker om julle hier te hê by Musgrave 2025 Huntex. So ja, dat ek julle 'n bietjie wys wat het ons wat nuut is by Musgrave hierdie jaar. Natuurlik almal ken nou al ons M21 wat ons laas jaar gelaunch het. Baie betroubare geweer, ons het al 'n paar honderd van hulle verkoop. Die manne ry ooms, jy kan sien al die mooi kolwe wat saam met dit gaan. Ek sien hierdie se 375. Maar ons bou hulle mos nou maar in al, ek dink nou al 27 kalibers. So ja, wat doen 'n ou nou volgende? Dit was nou die vraag gewees. Maar vir die laaste 2 jaar, sonder dat die manne weet, wat het hier vir my aan, het ons gegaan en ons was besig agter die skerm gewees. Die ouens weet nou nie al waarmee ons besig was nie. Ons het besluit ons moet nou 'n bietjie verder as die normale gaan. En dis eintlik die resultaat wat hier voor ons lê. As jy 'n bietjie kyk na hierdie geweer, lyk maar soos 'n gewone Musgrave M21, maar met die verskil dat jy werklik nou die lope kan uithaal en die lope kan ruil. Maar soos jou tipiese blaser gewere, sonder enige geweersmid toerusting. So jy het byvoorbeeld nou 308 en jy wil die loop vervang. Sit letterlik, jy draai die loop uit, want jou teleskoop bly op die geweer. So jy vervang nie jou teleskoop of niks nie. Jy skroef letterlik die loop uit en jy kan hom uithaal. Nou wat ek vir hier wil wys wat baie belangrik is, almal vra hoe werk dit? As jy kan sien, is twee verskillende vlakke, daai vlak daar en daai vlak in die agterkant. En daai maak die verskil dat ons dit wel kan doen. So ons is al 2 jaar besig om die toetse te doen. En ons kan nou werklik sê, hierdie gewere gaan in produksie aangaan. Nou, van die manne wat weet, sal verstaan hoekom dit belangrik is. Jy het 'n 7x57 of 'n 7x64 en jy is in die veld en jy besluit jy moet wel Bosveld toe gaan, haal jy actually nie die loop uit en vervang hom met 'n 9-3 loop. 'n Baie populêre voorbeeld gaan ook wees waar die ou 300 Win Mag het of 'n 300 Holland en Holland het en dan koop hy net 'n 375 loop. So ek dink dit val in die hele idee wat ons het om die gewere modulêr te maak. En die customers wil vandag modulêre gewere hê. Hulle wil besluit oor wat se looplengtes, wat se diktes. Hulle wil besluit wat se kolwe. Hier is maar net 'n voorbeeld, die Musgrave Field. As jy in die agtergrond kyk en jy sien al die verskillende kolwe, van die gewone werkskolwe met die laminate kolwe tot die Musgrave Deluxe Hunters en natuurlik ons exhibition gewere met daai pragtige mooi kolwe wat jy daar in die agtergrond sien. En dan natuurlik, nou het jy die ekstra voordeel, nou kan jy verskillende lope bysit. Natuurlik die ander voordeel wat ons nou agtergekom het met die manne wat sportskiet doen, is nou kan jy enige wat herlaai het, klaar eintlik sy lading uitgewerk, wat maak dat hy uit sy resep uitgewerk. Maar okay, nou as jou loop uitgeskiet na 1500 skote of 2000 skote, dan moet jy natuurlik nou weet van sy frustrasie om nuwe lope in te sit. Hierdie is deel van daai oorbrugging. Met ander woorde, as jy van die begin af 'n 22-50 byvoorbeeld bestel met 'n 1/8 twist, maak ek nou vir jou 2 lope. En jou resep word uitgewerk, jy herlaai data wat jy het, skiet daai 2 lope presies op dieselfde plek. Met ander woorde, as daai een loop uitgeskiet is, dan het jy die voordeel van jy skroef net jou ander loop in. En omdat hierdie aksie ontwerp is, jy sal sien as jy baie nader kyk, die nok aan die voorkant is heel wat langer vir hierdie ontwerp. Natuurlik wat ons gepatenteer het, is dit heeltemal anderste. Omdat jy hierdie lang nok ook het, maak jy dat die geweer se loop, wat ons noem in Engels stiffer is. En dit het 'n groot invloed op die akkuraatheid. So eintlik alles wat ons hierso doen, maak dat die geweer soveel beter en akkurater skiet. So dit bly by ons tema. Ons bou 'n jaggeweer, maar hy is reg vir sportskiet ook. So ja, dis die een gedeelte wat nuut is. En dan natuurlik die ander groot nuus is ons Musgrave Battle Rifle. Dis natuurlik die semi-outomatiese gewere wat baie populêr is deesdae, wat nou natuurlik ook nou milspec het. Dit het ons 'n jaar gevat om die milspec te kry by Gerotech en by Armscor. Ons kan nou met trots sê, dis die eerste Suid-Afrikaanse milspec militêre geweer of sportskietgeweer in seker in die laaste 20, 30 jaar. Ek Dink ek probeer eintlik 'n data kry van wanneer was die elms actually daai milspec gehad. Dis definitief langer as 25 jaar terug. So dis nog 'n groot mylpaal vir ons en dit maak dat natuurlik die deure oop dat ons na militêre kontrakte goed gaan kyk. So ja, dis maar die toekoms van Musgrave. Ek weet nie of jy wil saam met my stap, maar gaan wys ek vir jou daar agter. Terwyl ou so stap, kyk 'n bietjie na hierdie mooi, voor ons daar by hulle uitkom. Kyk nou 'n bietjie mooi hierdie exhibition call wat op hierdie geweer is. En dan weer omdraai. 'n Mooi 375. Iets mos nou besonders. Dis mos iets wat ou nie wil nie so geweer jagveld toe vat nie. Nou kom ek gaan wys jou daar die ander goed hier aan die agterkant. Jy kan sien hier op die foto wat ons op het, die NBR's. Jy kan sien hoe staan hulle almal hierso, al die verskillendes. Lekker ligte 223'tjie, 30 skoot magasyn. Ag, en soos jy kan sien, kan jy natuurlik al die bells en whistles opsit, teleskope, voorgrip, alles wat nodig is om natuurlik 'n lekker sportskietgeweer te mag hê. Ja, so ja, ek dink hierdie is nog al 'n regtig iets wat anders is wat ek dink ons baie groot gaan aan inbrei. Ons bou op die oomblik so 70, 80 'n maand, maar die mark is baie groter as dit. So ons werk baie hard nou om ons produksie op te vat en ons sal seker by 200 'n maand moet kom om vir die mark te kan kyk. Maar ek dink ons is daarom op pad daai kant toe. So nee, as julle iets besonders wil sien by Musgrave, kom maak gerus 'n draai by ons, kom drink 'n koppie koffie, ons steek 'n koppie koffie in die agtergrond weg en ons bou vir jou iets spesiaals. En dan natuurlik verder, ons is hier in die Wildman Hunting stalletjie, altyd op pad deel van die dinge. Baie ons dink Musgrave is maar my hobby, maar my groot liefde is mos maar eintlik Wildman. Jy kan sien ons is lekker besig hier so by Wildman. Hier is ook al 'n klomp mense hier so deur vandag. Maar ons het die Merkel gewere, die CZ gewere, Brownings, Benelli's, jong omtrent, jy kan nie glo nie, hier is omtrent brands. Goed, ek dink hier is 90 staf op die stalletjie wat hier werk vandag vir die volgende 2-3 dae. So ja, ons is regtig, dink ek, gerad om vir jou iets anders te wys as net die normale goed, boonbehalwe die nuwe goed. Ja, dan net om af te sluit, dink ek is dit ook belangrik om net te noem, ons het daarom al 28 takke deur die land, so die footprint in die land het 'n geweldige groei. En daar's lekker voornemens om lekker uit te brei. Ons is besig met Hinterland, die kontrak is klaar geteken, so daar is 7 winkels wat oopmaak net in hierdie volgende 2-3 maande. Tabazimbi is besig, Standerton maak oop, Matuba Tuba het ons laasweek oopgemaak. So julle kan sien, Flippanel, Wildman hou vir ons besig. En daar is natuurlik 'n groot nuus en nuwe dinge. So nee, asseblief, as julle nie by ons kan uitkom nie, gaan besoek enige van die takke. Dis almal lekker mense, is almal boeremense, is almal ouens wat lekker hou van die koffiekultuur en wat 'n verskil gaan maak dat jy lekker daar kan sit en gesels. Dis maar dis hoe ons Wildman gebou het, van onder af. So daai kultuur is maar nog altyd vir ons belangrik, dat ons kan die behoefte van die kliënte bepaal. So nee, kom kuier vir ons. Het sal lekker wees om julle daar te sien. Hallo julle, ek is Gerard van SSG Cases. Ons vervaardig al die afgelope 13 jaar jagtoebehore, geweersakke, van klein na groot, vir kindersakke, vir hulle daisies, gewone jaggeweersakke vir jou ou 3006 of 308 met sy teleskoop, sportskietgewere, groot dragbags. Hier het ons die rateltaksak wat ons ook al ontwikkel het vir erge kompetisieskuts. Hy het baie funksies in hom, baie pakplek, rugsaksisteem, haalgeweerprodukte, skietrester, die X-bags, die agterste rearbags en ja, baie verskeidenheid goed wat ons ontwikkel het oor die laaste 13 jaar. Basiese geweersakke, die taktiese goed vir die AR's en al die semi-autos, pistoolsakke en ook toebehore wat vir die buitelewe mark geskik is, kapholders en range bags, koelerboxe. Geweldige reeks wat ons aan mekaar gesit het, en dit is goed wat ons self gebruik, goed wat ons marknavorsing vanuit plekke soos Hantex en Skiet daar, by skuts, by buitelewe entoesiaste gekry het. Ons vat daai inligting, ons verwerk dit om hierdie produkte vir julle te bring. Ons is 'n lokale vervaardiger, Ons stuk die goed in ons eie land, trots aan mekaar. Kom besoek gerus ons sosiale media platforms of ons webtuiste. Ons is op Facebook, Instagram, webtuiste is www.ssgcases.com. Hallo julle, my naam is Johanetta. Ek is van NARFO, the National Association of Responsible Firearm Owners. Ons is 'n aanlyn vereniging wat vir jou die geleentheid bied om jou aktiwiteite te laai, jou lisensies te laai, jou toegewyde status te kry en vele meer. Ons het ook 'n program waar enige persoon onder die ouderdom van 19 verniet sy lidmaatskap kan kry en dan ook sy toegewyde status kry wat hom sal toelaat om sy bevoegdheid aansoek te doen om voor die ouderdom van 21 vuurwapens te kry. Ons is reg oor Suid-Afrika. Ons is altyd beskikbaar om julle te help en ons hoop ons kan julle vuurwapeneienaarskap vir julle meer pret maak. Dankie. Lekker julle, is Ignaz hier van Buffelsfontein. Ek wil net graag van hierdie geleentheid gebruik maak om 'n bietjie te wys wat Buffelsfontein doen, wat ons het en dan wat obviously by Huntex ons was. Ons het nou baie lekker goed gemaak vir die Huntex tyd. Was 'n custom Buffelsfontein etiket met 'n lekker camo agter en dan spesifiek genommer vir 'n nommer wat jy sou wou hê uit 300 uit. Dan het ons nou al ons bekende T-hemde wat ons ook altyd doen. Al die hoodies, ons het uitverkoop op al ons puffer jackets. Ons het 'n nuwe Buffelsfontein puffer jacket wat ons doen. Dit het so soetkoek verkoop. Dan het ons nou 'n oulike kombinasie gemaak van skilpad tepel en Buffelsfontein brandewyn saam met armtas, so 'n bietjie hande gevat en 'n syne myne pakkie gemaak wat 'n lekker geskenk maak vir haar of hom. Dit het ook lekker goed gedoen. Dan het ons nou natuurlik ons lekker braaikruid speserye, stortseep vir hare, hande en jou Het werk ook altyd lekker. En natuurlik ons glase en die braaipap wat ons ook doen. Allerhande verskillende lekker goed wat ons gedoen het en asseblief as julle wil nog van hierdie produkte sien, kom asseblief na ons webblad buffelstore.co.za. Ons sien uit om julle daar te sien en ons help graag. Dankie. Hi there, I'm Andrew from Swarovski booth in Huntex. If you haven't been down to come and see us, please do so. We're in the Link area. We're here today to launch the new Z5 Pluses. The Z5 has been a great hunting scope in the country. They've now gone to a 30mm tube with a new ballistic turret with a total of 80 MOA adjustment. So the Z5 Plus has really grown up a bit. We also have some of the new Z8 Pluses. We have a Z8, the new 5240, which is a great long-range scope. Also, the new 128 Z8 Plus, which is a great big caliber rifle gun scope. But by all means, please come down and come and see us and come and have a look at our products on our booth. All of the products are available in all of your good gun shops throughout the country. So by all means, please ask for them and have a look at them. Thank you very much. Huntex 2025, ons het baie goeie deals en specials. Hierdie specials is nog geldig tot einde Mei. Kom ek wys vir julle wat ons het. Magnum Archery is die invoerder en die verspreider van Hoyt boë, PSE boë, Bear boë, Genesis boë. Hierdie is die nuwe 2025 Hoyt Carbon RX9 Ultra toplyn produk. En ons almal ken nou al teen hierdie tyd die Raven kruisboë. Akkuraat tot oor die 100 meter, baie effektief. Baie gunstig onder die outfitters daar buite om aan 'n kliënte te laat skiet. Baie van ons ander produkte en toebehore wat ons ook het, is die Walker Razor oormowwe vir die manne wat bietjie skiet. Ons het trail kameras, ons het verkykers en natuurlik 'n belangrike ding vir ons is die kinders wat ons het, is om te begin. En dan natuurlik 'n klomp van ons toebehore wat ons ook het, die jagpunte, die stabilizers, bietjie meer 'n pryspunt georiënteerde kruisboog, die jagpunte wat ons het, die teikens wat ons beskikbaar het om op te oefen, nog baie meer accessories aan hierdie kant. Kom besoek ons gerus by Magnum Archery, ons is in Garsfontein, ons webtuiste is magnumarchery.com, kan daar aanlyn registreer, ons verskeep die hele land vol vir jou, plaas jou bestellings daarso, ons is hier om julle te help. Hallo, ek is Jean Ray Kleinhans, ons is by Huntex 25 vanjaar. As ek julle deur ons reeks vinnig kan vat, Ons kyk hier na die linksreeks, dis jou entry level range. Jy begin omtrent 250 meter tot omtrent 750 meter. Prysklasse kyk jy van 8000 tot en met 32,000. Alles kom met 'n interne battery. As jy oorskuif na die bietjie duurder modelle toe, dubbel die resolusie wat jy gekry het met die links. Jou deteksieafstande gaan op tot omtrent 62,000, ag, 2600 meter met pryse tot omtrent R60,000. As mens aangaan na die volgende reeks toe, dit is nou presies die vorige reeks wat jy na gekyk het. Hy kom nou net met 'n ingeboude rangefinder. Van jou enkel oog verkykers af. Kyk 'n mens na jou dubbeloog verkyker. Hy kom met 'n thermal dag en nagvisie, rangefinder met 'n GPS en 'n kompas ingebou. Hier is ons groot meneer van alle menere. Selfe dag en nagvisie met 'n thermal, GPS, kompas ingebou. Met al hierdie netjiese gadgets, met hierdie stewige kas wat jy saam met hom kry. As ons oorskuif na ons scopes toe, kyk ons na ons topverkoper van jaar op Huntex. Dis ons dag en nagvisie scope. Hy kom met 'n ballistic calculator, rangefinder ingebou. Al jou accessories wat jy op hom sien. Hy kan op 5 verskillende gewere ingeskiet word. Hy kos jou buite Huntex R28,500, alles ingesluit. Apart van ons dag en nagvisie scopes, het ons thermals. Jy begin met jou multipurpose thermals waar jy op kan sit by geweer en af kan haal en hom gebruik as 'n handheld. Dan het hulle vir hom 'n rangefinder bygesit. As jy nie hou van die meer kompakte weergawe nie, het ons die, kan ek hier net vinnig vat? Het ons die tube scopes. Hulle kom nou met baie lae millikelvin sensors in, 15 millikelvin sensors, rangefinder en 'n ballistic calculator ingesluit. Hy is so sensitief vir temperatuur, jy kan selfs die thermal in daglig gebruik, 38 grade Celsius. Top scope op die mark. Alles by Thermal Africa. Kom kuier vir ons in Linwood en ons kan jou in die regte rigting wys by die regte dealer te koop met die regte kennis. Dankie. Hi folks, my name is Christopher Roelofse. I'm from Kitty Pty Limited in South Africa, and we're doing our world launch here at Huntex 2025, the new Kitty Phantom. In principle, fairly simple design with all the features and functionalities. Prongs can be adjusted, and we are especially proud of our new thermo pliable grip. Simply place it in hot water, then grip it and ply it as you wish, and off you go with your own orthopedic grip. Hi, ek is Frans van der Merwe, eienaar van Swestaal Teikens. En ons 'n bietjie vinnig vertel, ons vervaardig 'n wye reeks staalteikens, spesifieke AR500 harde teikens. Hy is so min of meer 400% harder as gewone staal. Ons het 'n reeks vir ouens wat .22 skiet, as ook middelslaggewere, handwapens, so ouens wat sport skiet, jag of net bietjie tyd op die baan wil spandeer. Nou ook as Kitty teikens wat by ons reeks bygekom het. Julle kan ons kry op Facebook. Julle kan ons ook kyk op ons website, swesteeltargets.com, en ons stuur ook ons produk reg oor Suid-Afrika via koerier. Hallo, ek is Andre van der Westhuizen van die SA Wingshooters Vereniging. Ons is die tweede oudste geakkrediteerde vereniging in Suid-Afrika. Ons is 'n toegewyde sportskiet en toegewyde jagvereniging. Ons bied jagte aan, ons bied opleiding aan, handwapen, geweer, haalgeweer, skiet, alle opleiding. Ons reël jagte en skiete verlede. Buiten opleiding, ons het ons eie langafstandbane, ons het 'n langafstandbaan in die Kaap, Wes-Kaap, wat nou in Mei maand gaan begin uit tot 2000 meter, 2 kilometer. Ons doen multi-gun skiete, 4-gun, 3-gun, 2-gun. Skiete wat ons aanbied in Gauteng en wat ook in die Wes-Kaap gaan aanbied. Ons doen endossemente vir jou wapenaansoeke, ons help jou met motiverings. Ons doen al daai lekker goed vir jou. So kry ons op die internet wingshooters.org.za of longrangeclub.com. Dankie. Is dit waar die Bloukrans en Flaming setkoek ook beskikbaar is? Ja, dit is daar beskikbaar vir die mense in ander lande, want hier waar in Suid-Afrika kan ons nie flaminke en bloukronsvoëls jag nie. Dankie, Henny. Het is vir my voorreg om hier te sit saam met Marco Ley. Sy is die hoof van Help Jag en Margolite, baie welkom. Baie dankie, Francois. Dankie dat ek mag deel wees. Ja, dit is ons voorreg dat jy deel is, hoor. Ons het 'n program in die naam van Buiten Buskruit waar ek baie bekende pelle van my vat. Dan gaan jag en vang ons vis reg oor die wêreld. En nou die dag vat ons die Help Jag trailertjie. En Bakkie se gesig is natuurlik al op en Appel se gesig is al op. En myne, ek moet sê ek lyk die mooiste tussen die drie. Sorry boys, maar dit is true. En ons los hierdie trailertjie voor die slaghuis in Tosca. Waar die grondpad was bietjie rof, ons moet net die trailer daarop sleep. En ons gaan jag, ek en Fatman, ons gaan skiet. En toe ons terugkom by die trailer om die vleis in te laai, het al die boere van Tosca daai trailer vir ons volgeskiet. Ons moes 'n lorry kry om die ander vleis dorp toe te vat. So die manne van Tosca en Brei en daai hele omgewing, julle is eisters, dankie dat julle ons support met Help Jag. 'n Ander ding wat gebeur het, Margolite, glo jy in reuse? Nee. Fatman het 'n bok gekwes op daai spesifieke jag van Buiten Buskruit. En 'n goeie kwes, want daar was baie bloed, so wil sê die bok het nie regtig gelei nie. En daar was 'n groot klipplaat gewees. En ons stap en ek kry 'n druppeltjie bloed, maar in 'n versteende voetspoor wat so groot is, 2,5 keer my voet se lengte, omtrent so breed is met 4 tone. Dink jy dis 'n reus? Dit kan net 'n reus wees. Ek het die boergebel oopgevee, ons het nog spore gekry. So ons saai dit eersdaags uit op die jag saam met Fatman en Tosca, daar waar die boere ons so mooi gehelp het. So daar was Goliath op hierdie aarde. So wat is Help Jag? Help Jag is 'n projek van Solidariteit Helpende Hand waar ons 'n beroep op jagters doen om vir ons vleis te skenk, karkaste. Ons vat daai karkaste, ons verwerk dit en ons versprei dit na behoeftige instansies. Ons het baie sterk strukture reg oor die land. Die vleis word verwerk en daar's mense wat dit kom haal en ons voed omtrent tussen 8 en 9.000 kleuters daagliks. 9.000. Dit is eintlik ten bate van een van ons ander projekte, die Kosblikkie projek, waar ons finansiële hulp bied. En ons het net agtergekom dat die vleispryse so duur is dat daai finansiële hulp net nie meer genoeg was nie. En daarom is hierdie projek so 7 jaar terug gebore. En ek wil sommer van hierdie geleentheid ook gebruik maak om te sê dat dit nie, as dit nie was vir die 3 wonderlike ambassadeurs, Bakkies Botha, Armtas en Appel, wat die projek ondersteun, nie net ondersteun, hulle hart en siele is regtig in hierdie projek, dan ja, hulle loop die pad nou al wat 7, 8 jaar saam met ons van die begin af. En ja, dit is amazing. As ek nou moet dink, die Buiten Buskruit program, elke keer kry ek net 'n oproep, dan is daar vleis wat geskenk word. So ja, baie dankie. Dit is regtig vir ons 'n voorreg. Dit is my 'n verskriklike verleentheid om te sê dat ek 'n vegetariër geword het intussen en ek gaan op 'n jag. Ag, asseblief. Nee, ek gaan nie. Kom help ons jag, kom ons vir die kinders asseblief. helpjag.co.za. En wat het jy gesê toe ons daai springbok van die Kalahari en die doringboom opgehang het? Ek sal nooit weer so lelik op kamera praat nie. Daar was onkruid in my taaltuin. My naam is Andre, ek verteenwoordig Trigger Cam. Trigger Cam is 'n deur die teleskoop videokamera wat ons ontwikkel het hier in Suid-Afrika. Hy pas op teleskope met oogstuk grootte van 32 tot 48 mm. En dan het ons 'n spesiale een hierdie jaar uitgebring wat ons noem die 2.1 Plus vir groter teleskope soos die ZCO en die Schmidt & Bender wat tot en met 51 mm gaan. Hy monteer op die kant. Soos jy so kan sien, monteer op die kant en is maar net basies om die vergrotingsverstellings te akkommodeer. Maar die funksionaliteit is verder alles presies dieselfde. Waar kry mens die produk? Produk is beskikbaar by meeste van die verskaffers in Suid-Afrika. Safari Outdoor, Wildman, G&G Vomiting en op ons webwerf triggercam.com kan jy gaan soek waar jou naaste verskaffer is. Hi, my naam is Roan. Ek is hier van Pangolin Veldkeer. Ons is 'n proudly South African company. Ons maak hierdie produk hier in Suid-Afrika. Die materiaal voer ons in van Amerika. So dit is baie lig, dit is durable, baie sterk. Paar verskillende attachments wat jy op die binding harness kan sit. Vir jou selfoon, jou rangefinder, patrone, jou radio, en Ja, ons is in Pretoria, ons manufacture locally en julle kan ons online kry by Pangolin Veldgear. Dus ek is Gino van G&G Warminting. Ons kom van Bloemfontein af en ons primêre produkte wat ons in die jagbedryf verskaf is vir die jakkalsjagters, manne wat bokke oes en kompetisie skiet. Ons is self jakkalsjagters, ek doen dit as 'n beroep al vir 24 jaar en 'n paar lekker produkte wat ons doen is byvoorbeeld die Foxpro jakkalsroepers wat hy kan hierdie spesifieke een vat 300 klanke. Hy kom met 'n 100 lokale klanke klaar gelaai. So jy sit batterye in en jy laat waai. Ons het nog 'n paar groter modelle wat 'n bietjie ekstra funksies het, soos 'n decoy ingebou of 'n ander remote of die kapasiteit om 1000 klanke te vat. Skietligte doen ons Lightforce ligte wat die manne wat bokke oes ook baie van hou. Ietsie ook wat baie goed is die Trophy Care produkte om jou bokkoppe te restoreer. Soos ou Benny die bok hierso, die ou se horings is behandel met Trophy Care se hondcare om al daai droogstukke bietjie toe te maak en te behandel vir die boorders wat in die horings inboor, en sy vel is ook behandel met die skin care wat die vel bietjie weer sag maak en mooi skoon maak. Op die laai toerusting wat ons doen, het ons 'n redelike reeks van Lapua doppe, Norma doppe, Lapua Cools. Ons doen bietjie punte van dieselfde fabrikate ook. En om jou geweer veilig te hou, doen ons Legionnaire se geweersakke wat ook baie populêr is by ons. Ons het toevallige geweersakke, ek gaan hom gou haal. Nou die sak maak op jou bakkie se tralies vas met die loopies hierso en die velcro. Dan kan jy jou gewere vervoer en hy kan twee gewere vat. Hy het 'n stukkie harde padding hier binne, so hy kan stampe, stote vat, elke ding, en hy's lank genoeg vir 'n geweer met 'n knaldemper op. So ja, dit is baie nice vir al die manne wat in die Kalahari gaan jag of in die Karoo jag. Dan is daar nou nie 4 ouens met gewere wat staan nie, net die manne wat wie se skietbeurt dit is, se gewere kan uitwees en die ander ouens se gewere is veilig en reg. So julle kan vir my kontak op 082-535-4100 en dan is ons ook op Facebook en Instagram onder G&G Warminting. Hallo julle lekker mense, my naam is Peer Prins, ek is hier van Scullies. Wat is 'n Scully is wat meeste mense ons vra. 'n Scully is 'n 3D printed replika van die regte dier. So hy kom spierwit uit. Elke Scully word met die hand geverf. So elke Scully is tegnies gesproke uniek in die sin dat die finale afwerking verskil van een tot die ander. Nou baie mense vra, wat doen jy met 'n Scully? Wel, agter al ons skedels het ons hierdie klein kruisie, soos jy daar kan sien. So ons het 'n magneetopsie. Jy kan daai magneet so insit, dan of op jou kluis of in 'n fotoraam of enige plek met 'n magnetiese agtergrond kan jy daai net so sit. Dis een opsie. Dan vir al die ouens met die Hiluxes en die Land Cruisers, ons het 'n produk vir julle. Op die triespeeltjie van julle kar verkoop ons hierdie mirror hanging accessory. Jy prop daai ding in dieselfde gaatjie. Jy buig die kabeltjie net as jy wil, soos hy pas in jou kar. Ekskuus dat ek net hierdie beads reg kry. En daar hang hy in jou triespeeltjie, lekker, elke grondpad. En as dit nou nie heeltemal jou styl is nie, dan het ons ook 'n klein pedestal. Daai selfe skroefie, hy gaan daarin. Ekskuus. Daar kan jy hom vertoon bo die vuurmaakplek of jou lesenaar by die huis. Daar is hy. So huidiglik het ons 41 spesies in produksie. Elke 10 maande bring ons 14 addisionele spesies uit. Hierdie is wat ons noem ons retail produk. So enige iemand wat 'n Scully of wat van diere hou, kan 'n Scully kollekteer. Soos ek sê, elke 10 maande kom die volgende 14 uit. Maar as jy jou eie bok gejag het en jy wil 'n miniature replika hê, kan jy daai skedel vir ons stuur. Ons scan hom, ons maak vir jou identiese mini. As jy nie daai skedel by ons kan uitkry nie, kontak ons gerus op orders@scullies.com. Stuur vir ons 'n klomp foto's van jou bokskedel en ons maak vir jou 'n miniature replika. Julle kan ons ook kontak of ons website besoek by skullies.com en julle sal al hierdie produkte daar kry. Lekker dag verder. Archers Edge Pretoria. Ons is lekker tyd hier so by Huntex, lekker om ou bekendes te sien en ons is opgewonde oor die nuwe produkte wat beskikbaar is. Bowtech het uitgekom met fenomenale goeders. Matthews het uitgekom met die Lift X wat die hele mark storm geloop het. En ons hits julle aan, as julle nie by ons uitgekom het by Huntex nie, kom kuier vir ons in Pretoria Oos, Wekkerstraat 800, Moreletta Park. Ons het 'n 100 meter skietbaan, ons het kruisboë, pylingboë, pyle, jagpunte. Ons het mense met teikenondervinding. Luzaan is tans die SA kampioen rekordhouer. Hulle skiet ook wel hierdie week, eerste week in Mei skiet hulle die Afrika kampioenskappe in Potchefstroom oormôre. Afrika kampioenskappe in Potchefstroom, so ons hou duim vas van Suid-Afrikaners wat daar deelneem. En ja, al die goeders wat julle ken, al die lekker jagpunte. Iets wat ons ook baie trots op is, die tipe ouens wat by ons werk, Luzaan met haar ondervinding, die jare se ondervinding in ons staf. Ons weet wat hulle doen, hulle is daar om jou boog vir jou perfek reg te stel, so kom kuier vir ons as jy ou boog het en jy net seker maak hy is nog in 'n werkende toestand vir hierdie jagseisoen, of as jy belangstel nog nooit boog geskiet het nie, kom kuier vir ons en ons gee vir jou 'n verniet demonstrasie, voel hoe voel het, kyk of jy daarvan hou. Sien julle daar. Hallo, is Rudolf van Rudolf Optics. Ons is besig om uit te stal hier so by die Huntex skou, by die Gallagher Center. Ek sou graag vir jou 'n bietjie wil wys van die produkte wat ons het. Die nuwe produk wat ons bekendstel is die Bino Rangefinder. Is 'n verkyker wat 'n rangefinder ook in het teen 'n spesiale prys van R10.900. Dan ons is een van ons topmodelle, is 'n Ops 5 tot 30 by 56. Is ideaal vir die manne wat lank wil skiet, tot op 1000 meter met gemak, en hy verkoop vir 22.900. Ideale teleskoop vir mense wat op 'n 375 of 'n groot kaliber teleskoop wil sit, is 'n 1 tot 8 by 24. Hy kom in twee modelle, ons het hom in 'n FFP of in 'n SFP model, en hulle verkoop tussen 8.900 en 9.900. En dan ons gewildste teleskoop is die 5 tot 25 by 50 T3. Ons verkoop letterlik honderde van hulle. Ek dink nie daar is 'n model in Suid-Afrika wat meer verkoop as hierdie teleskoopie, en hy verkoop huidiglik op die skou vir 7.900. En vir die manne wat pistole het, het ons 'n klein reflex sight wat verkoop vir R2.900. Ons produkte is beskikbaar online of by die meeste wapenhandelaars wat van ons voorraad dra. En ons kan direk gekontak raak by ons kantoor in Stellenbosch 021 887 3700. So manne, ons het hierso Morakniv messe. Ons is Besler Knives. Ons voer die messe in van Swede af. Ons is hier alleen invoerders vir Sub-Sahara Afrika. Ons het hoë kwaliteit messe wat ons invoer. Dit is messe vir jag, dit is messe vir visvang. Ons het 'n groot verskeidenheid messe in ons reeks. Ons voer ongeveer 60 verskillende messe in van Swede af. Hulle reeks is omtrent 300 messe, maar ons mark hier so in Suid-Afrika target ons maar op die jag en op die visvang. Dis lekker outdoor messe. So kom ons kyk gou na die kansbol hierso. Dis 'n go-to mes, 'n lekker jagmes. Swedish stainless steel met 'n polymer sheath. Hy's 'n 3/4 tang, so hy het nie net 'n rat tail nie. Die blade kom heeltemal tot agter. Hy het ook 'n multi-mount, soos julle kan sien, en 'n survival kit met 'n flint en 'n diamond sharpener. Jy kan hierdie mes op jou backpack vasmaak, op jou heup vasmaak. Daar's 'n klomp verskillende maniere hoe jy hom kan gebruik. Dan het ons ook ons high-end mes, dis die Garberg. Julle sal sien hy het 'n 3.2 mil dik blade en dis 'n vol tang. Julle kan ook As jy hom vat in jou hand kan jy voel dis hoë kwaliteit, dis 'n swaar mes, dis 'n hoë kwaliteit mes. Dan het ons hierso klein eldressies. Mense vra ons altyd vir wat dit is, maar dis 'n ongelooflike lekker sakmes. Dis die Sweedse sakmes wat hulle hom noem. Jy kan hom soos ek hom dra ook om die nek dra. En dan het hy ook 'n fire starter kit wat jy kan gebruik. Meeste mense gebruik hom ook vir baie fyn werkies om te kuip. So die manne wat hou van self kuip of mense op die plaas wat vir jou kuip, dis 'n baie lekker mes wat jy daarvoor kan gebruik. Ons het dan nou ook die basic reeks wat ons verkoop teen R150 'n mes. Jy kan ons kontak, Besler Knives. Ons het 'n Instagram page, Besler Knives, en ons website is beslerknives.co.za. Asai, goeiemôre. Muvimi Buffalo Safaris, ons is hier by Huntex. Net bietjie meer gesels oor ons besigheid. Ek en Sonja het hierdie besigheid begin. Ons fokus op gevaarlike wild, jagte van ons lokale mark. Ons is gebaseer in Limpopo, maar is jag oral oor Afrika, Suidelike Afrika, Zimbabwe, Mosambik het ons konsessies waar ons ons trofee mark ondersteun met ons gevaarlike wild. Baie persoonlike besigheid. Jy bespreek by ons en jy jag fisies saam met ons. Ek doen al die jagte myself, Sonja doen al die filmwerk en ja, dit gee vir jou 'n fantastiese jagervaring saam met ons. So maak nie saak wat jou jagfokus is en wat jou volgende trofeedier is nie. Besoek ons graag op ons webblad. Al die inligting is ook daar in terme van waaroor ons gaan, waar ons jag, en Sonja kan al 'n bietjie meer gesels. Yes, so Muvimi Buffalo Safaris, we're situated in South Africa, the Limpopo province. Chris and I run the business together. Chris is the PH and I am the creative side. I write the articles and do the videography. We specialize in dangerous game hunting as well as plains game. We hunt in South Africa, we hunt all over Africa, Zimbabwe, Mozambique. We do tailor-made packages for our clients, and then since hunting has become a family business now, we also do a lot of non-hunting excursions all the way from Victoria Falls to wine tours in the Cape Town and diving in between, fishing. So yes, contact us, follow us on social media, on our Facebook pages, Muvimi Buffalo Safaris, Instagram and our website. Ek gaan aan julle bekendstel Lava Vacuum verpakking, ingevoer uit Duitsland met 'n 2 jaar waarborg, topkwaliteit vacuum verpakkingsmasjiene. Ek gaan vir julle 'n demonstrasie doen op ons gewildste masjien, dit is die V300 Premium X. Met die wors wat ek vir julle gaan vacuum verpak. Netjies vacuum verpak, 90 mikron sakke. Al ons masjiene het ook 'n dubbelseël, waar jy daar kan sien perfekte dubbelseël, perfek vacuum verpak. Ons sakke is ook food safe, so jy kan kos in dit vries, warm maak of gaar maak. Hallo julle, Huntex 2025, wenner van Natshoot Lounge se kompetisie staan hier by ons, Jaco, wat die gelukkige wenner is van die Trigger Cam toestel wat lekker jag, sodat 'n mens jou jagte op die kamera kan vas lê om lekker te gaan kyk by die huis. André, ek wil graag vir jou vra om die prys te oorhandig aan Jaco. Baie geluk, en nou hoef jy ook nie meer te worry nie, want jy kan nou sommer jou aktiwiteit op die Natshoot app laai. Dis sommer makliker, ja. Baie geluk. Baie geluk, Jaco. Baie dankie. Baie dankie. Ek wil net baie dankie sê, dit is 'n groot voorreg gewees. Hierdie gaan definitief vir my baie help, veral ek wat nogal baie teikens skiet. Dit gaan 'n reuse sukses vir my wees as ek my teiken aan die ander kant kan sien vir 'n slag. Baie geluk, Jaco. Goeiemiddag, ek is Pieter Swart van African Tanning and Taxidermy. Ons is in Ryton, naby Cullinan. Ons doen die taxidermy werk, ons doen opstop van trofees vir plaaslike sowel as internasionale kliënte. Dan doen ons ook die looiwerk van zebravelle, Enige tipe van vel wat jy gejag het, jou blesbok, springbok. Ons maak skedels mooi skoon, veral vir daai eerste jagters. Bring hulle ons, daar is altyd 'n afslag vir die eerste jagters, hulle kry dit verniet. So enige kind wat sy eerste bok skiet, bring hom gerus na ons toe. Laat hulle deel word van die First Buck Club. Verder is ons baie besig met uitvoere ook van internasionale kliënte se werk. Ons koop en verkoop ook 'n klomp goeders. So zebravelle wat ons uitvoer, skedels, ons maak baie trofees en skelette vir museums, wat ook natuurlik 'n mooi produk gaan wees, selfs in jou eie huis. Ja, julle kan ons gerus skakel. Ons webwerf is www.african.co.za of skakel myself 082 770 8556. Baie dankie. Ja, maar ek wil even praat, joh. Ons is hier so by Huntex. Ja, wag, ek is nou heeltemal af, wag. En nee, ek gaan nie hierdie uitsaai nie. Ek gaan nou regtig van voor af begin. Okay. Ek het gedink hoe wil ek begin? Ons gaan 'n fietsrydag doen vir Huntex. Nee, wag. Vir alles e-bikes. Want ons wil alles doen wat nie moeite is nie, ver. Nee, wag. Okay. Goed. 3, 2, 1. So, welkom hier by Huntex. Ons is vir die 4de dag hierso. Lekker lang dag, maar absoluut die moeite werd. Dit is 'n heerlike dag vandag. Dit is besig. Ons is in saal 4, stalletjie 442. En saam met my vandag hierso is een van ons ambassadeurs, Appel. Dit is my so 'n groot voorreg. Ek het nou die dag oor 'n program ook gesê dat die ambassadeurs, Bakkies Botha, Adam Tas en Appel is regtig handgekies. Dit is regtig mense wat baie na in ons harte is, wat dieselfde uitkyk op die lewe het, wat dieselfde waardes het, wat dieselfde doel het, en dit is om 8000 kleuters daagliks te voed. So help jag, doen 'n beroep op jagters. Ons vra vir hulle om vir ons karkaste te skenk. Ons vat daai karkaste, ons verwerk dit en ons versprei dit nasionaal na al ons behoeftige instansies. So dis nie net dat ons dit doen nie, ons doen lekker ander bewusmakings en fondsinsamelings ook. En een van ons groot geleenthede wat nou nog opkom hierdie jaar is natuurlik die Help Jag Golfdag. Miskien kan jy so 'n bietjie meer van dit vertel. Kyk, met die Help Jag Golfdag, ek speel natuurlik nooit in 'n Help Jag Golfdag nie, want ons wil leer moet vinnig verbykom natuurlik. En as ek moet speel, gaan dit 'n 2-dag golfdag wees. Maar dit is altyd vir my ongelooflik om te sien hoe Margot Ley 'n inisiatief neem om meer befondsing te kry vir hierdie projek. En soos Bakkies altyd sê, hierdie projek gaan nie oor ons nie, oor enigiets anders nie, dit gaan oor daai 8000 kinders. En Bakkies sê ook altyd, geen kind verdien het om honger te gaan slaap nie. Nou, daar is baie mense wat ook betrokke is, wat nie regtig hou van jag nie of nie jagters is nie, maar hulle wil graag die weeskinders help. En wat dit vir my nou so ongelooflik maak, is hulle doen finansiële donasies, al daai klas van goeders. En ek dink wat so diep in ons harte geanker is daai spreekwoord wat sê, 'n boer maak 'n plan. En Margot Ley is regtig iemand wat hierdie projek ter harte geneem het en sy probeer met elke liewe ding, golfdag, ek weet sy het 'n paar ander planne ook genoem daar nou, kry ons dit reg, sy kry dit reg en ons is maar net, sy skuif ons rond en sê vir ons hierdie moet gedoen word, daai klas van dinge. Maar sy, Margot Ley, is vir my voorreg om saam met haar hierdie projek net as 'n ambassadeur vir Help Jag te wees, maar hier sit die brein van die operasie en ons voer maar net uit wat sy vir ons sê en het is vir my so ongelooflik met die oop harte wat die gemeenskap hierdie projek aanvat. En Help Jag is eintlik maar net een groot familie en het vat familie om vir daai kinders te wys wat nie familie het nie, wat familie is. So gaan loer gerus op ons webtuiste helpjag.co.za of op ons Facebookblad, hou dit dop, kyk waar jy betrokke kan raak, of dit nou by golf daar is of dit by jagtogte is, en kom maak saam met ons 'n verskil. As sy ja. Dit was maklik. Ja, dit was vinnig geweest, ja. Jy weet ek rol nog. Nee, jy doen nie. Hallo. En nee, ons is vandag hier by die Vortex stalletjie. Ons het vandag die Vortex Viper HD, nuwe scope wat Vortex bekend gestel het, 5 tot 25 by 50 en daar is 'n 3 tot 15 by 44 beskikbaar. Redelike mooi jagskopie. Hy vervang nie die PST nie, maar sy lenskwaliteit is bietjie beter as die PST se lenskwaliteit. Verkykers weet almal van, ons het die Razor, Vipers, Diamondbacks, Triumphs. Dan het ons 'n klomp tactical red dots, gewone geweerteleskope, jagteleskope, kompetisieteleskope. Almal is verkrygbaar by al ons handelaars, al die geweerhandelaars in die land gaan kry hulle daar. Hallo almal, hier is Stefan Komring van Sabi Rifles Magnum Arms. Ons doen pasmaak gewere. Soos jy kan sien hierso, ons doen ook bietjie van ons masjienwerk. Hier is 'n lange afstandskiet aksie en hierso sal jy nou meer gaan na 'n square bridge aksie wat jy hierso sien. Waarop hierdie aksies nou lê is die pasmaak, is die kolwe waaruit ons die pasmaakgewere maak. Ons het baie hoër graad hout nou gebring vir die display wat ons hier het, maar ons het ook tog nog ander in stock wat ons kan gebruik. En dan as jy hierso by ons kom kyk, hierso is 'n lekker voorbeeld van ons pasmaakgewere. Dis drie identiese gewere wat hierso staan. Daar is nog twee ander by die winkel. Dis nou 'n mooi voorbeeld van die finishing en die handewerk wat ons het in die winkel in Nelspruit waar ons ons fabriek het. Bietjie meer hierdie kant toe het ons Krieghoff wat ons invoer van Duitsland af. Ons het byvoorbeeld hulle single shot, 'n double vir jou big game en dan hulle haalgeweer hierso. Al hierdie is demos in party daar wat ons gaan skiet. Hierso het ons 'n paar verkykers wat ons ook invoer. Party het ook rangefinding, ekskuus. Party het ook rangefinding applikasies. Ekskuus, vyf gou vas. 1 2 3. Party van hulle het ook rangefinding applikasies, ander nie, wat net 'n goedkoper model is. Selfs ook hulle scopes met illuminated, verskillende reticles en al daai tipe goeders wat mense bymekaar kan kry. En verder het ons net hieronder het ons 'n paar van ons produkte, is maar net 'n lekker display om te wys dat as jy nou sou wou iets meer wou gehad het, iets wat nie beskikbaar is by die rak nie, kan jy dit by ons kom versoek doen, dan sal ons julle kan help. Jy kan ons vind op Google by sabirifles.co.za. Ons nommer, ons e-mail en al ons kontakbesonderhede is daar en as jy ons wil kom groet, is ons in Nelspruit. En jy is seker baie trots dat jy matriek het en nie jou pa nie, né? Ek dink hy vat my eerder op die handewerk en die kennis vat hy my ook. So ek sal nie sê die matriek help veel nie, maar Welcome to Watamu Outdoors. This is our new outdoor and fishing range that we've launched. As Sniper Africa, we were already the leaders in camouflage and hunting gear. We always gave our customers the best quality merchandise at the affordable prices. And what we've decided now is we want to go into giving them something that they could use in their overlap time. So basically, what you would do when you're not hunting is fish. And this is what we're offering. With the same attention to detail, highly spec merchandise, and quality. We're giving you something that you can use when you go on your next fishing trip. UPF 50 protection. And then we go on to our waterproof jackets. These are fully waterproof. We've got them in two fashion colors, and then we've got the two plains. We've got quick dry pants, also in three different designs. So we've got a more fashionable one that's stretch fabric and a narrower cut. And then we've got your normal quick dry pants in a generous cut for the bigger guy that doesn't like it too stiff. And then there's a range of shorts, also quick dry shorts. So you see, we've basically covered your outdoors person. We've got a range of shirts. If you look, these are all quick dry shirts for your guy going out on the boat, guy going fishing, and also for someone in the outdoors. It's not necessarily a fishing range, it's more an outdoor range or an outdoor lifestyle range. There's a variety of colors to choose from. There's two different designs. And we've kept it also where we've given you a bit of fashion items. So you've got your t-shirts, whether it's long sleeve or short sleeve, for those cold nights on the boat, or if you early mornings on the boat, we've got hoodies to keep you warm. And then another range of performance tops. What we've done with the performance top is that a lot of the guys going out fishing, you're going to be spending hours in the sun, and your whole aim is that you need to have proper protection from the sun. So with these tops, all of them have UPF 50 protection. So it covers you very well. And the good thing about it is our hoods go right over your cap also. We've got a beautiful range of caps. And as you can see, it's a variety of colors, variety of designs. And that covers us. So basically, we've taken what we've done, our same mindset from Sniper, where we've always tried to give our customers the best quality merchandise at an affordable price. We've done that with our outdoor and fishing range now, giving you quality merchandise that looks good, stuff that you'd like to wear. And we want to create this whole new lifestyle image, you know, and this is what Sniper gives you and Watamu gives you through our fishing range. All the products will be available at all your regular Sniper stockists. You'll be able to get it online at our Watamu outdoors.co.za at our online store. And you'll be able to get it at a number of fishing stores that are starting to come on board now. We're still busy with the marketing, but watch this space. You'll be able to follow us on Facebook, on Instagram, and we are out there. Look for us. Good morning. Dilshan Shetty here. I'm the head of marketing at Johnson Workwear. Johnson Workwear is all about the business owners, the entrepreneurs, and of course the workers. We design, manufacture and distribute and retail workwear across Africa. While a lot of our customers are big corporates that you may be familiar with, actually the thousands of customers we actually serve are SMEs across the country, including individuals and professionals from all walks of life. Obviously, we are at Huntex today as the official workwear partner. We're very excited to be here. A lot of our customers across different industries, from game lodges, safari, hunting, outdoor camping and hiking, all here, and so we're excited to interact with them. We've now got 28 stores, 29 stores, the 29th store opening next month. So very excited to be able to engage and support more of our customers throughout the country. Hallo julle, is Adrian van der Spuy van Accra Precision Optics. Ons is hier op Huntex en ek wil vir julle so 'n bietjie wys wat ons produk kan bied. Ons het natuurlik ons mees bekendste Oryx 6-36, nou ook beskikbaar in titanium grey, saam met sy Pro mount, sy one-piece mount met die diving board. Dan het ons Legacy X 4-32 by 56 met 'n baie unieke 0.2 MRAD kruishaar. Absoluut fantasties. En ons het natuurlik 'n groot reeks van ons EDC Everyday Carry. En dan al hierdie produkte van ons wat julle hier agter sien, is beskikbaar aanlyn www.accraoptics.com, as ook by Irene Arms, Waterfall Arms, Willebees en Outdoor en 'n hele paar ander retailwinkels reg oor die land. So besoek ons aanlyn en dankie. www.accraoptics.com. How's it guys? Rob from Brentoni Distributors here at Huntex 2025. It's been a really good show, lots of people, lots of interesting things to see. And I'm going to give you a little bit of a tour of our booth and show you all of the goodies that we've got for sale here at Huntex. We start on the left over here with our shooting glasses. So we have a range of polycarbonate lens shooting glasses made in Taiwan. This is the kind of stuff that if you're going to the range or you're reloading, or even if you're using a grinder, you can wear these sort of things to protect your eyes. And because they're made from a polycarbonate lens, they really give you great protection from a ricochet or something like that that's, you know, much cheaper than getting your eyes fixed. From there we go on to our everyday sunglasses. We have our Raptor range of polarized fishing glasses, which is our entry level. We then do our Brentoni sunglasses, which is every shape and color you could possibly imagine. Especially for the ladies, we have some really good styles here. We've recently come back from our buying trip to Italy, where we sourced a lot of our glasses. So we're right up to date with all the really good fashion, all the lens colors, and all of the goodies that mom likes to buy. All of our glasses are UV 400. The factories that manufacture for us manufacture glasses and products for the world. So if you're buying a pair of Brentoni, you really are getting very good quality and fantastic value for money. Sorry guys, could I squeeze past you? So from the glasses we move on to our knives. Starting at the top, we've got our Joseph Rogers up there, which are handmade in England. We've been importing those for about 32 years now. It's fantastic, fantastic product. It's got a great heritage. They've been around for a couple of hundred years. Everybody, your grandpa had a Joseph Rogers. From the Joseph Rogers, we go down to the Maple, which is our sort of premium brand. Really beautiful stuff there, made with D2 steel, G10 scales. Just beautiful, beautiful product. And if you like this is probably my favorite of the show. And if you close that, when you open it, it is so smooth, it's like butter. One of my favorite knives of the show. From the Maple, we move down to our Joker range, which is a knife range that's made in Spain. Absolutely beautiful quality. When you touch and feel it, you can just, you know. The same with their leather sheaths. Their sheaths are just hand-stitched leather. It's beautiful. You just feel the quality when you look at the Joker stuff. So if you see that in one of your hunting shops or outdoor stores, that's well worth having a look at it, just because it is such beautiful product and so beautifully made. From the Joker, we move on to our DOW range, and we have every shape and color you can imagine, from aluminium speed-assisted opening knives to camo knives, to, we've got the Big Five. These do very well for us at the game lodges and Kruger Park. Tourists love that. In fact, we've actually just changed the size of this knife to make it a bit smaller so that the tourists can take it home with them. They weren't allowed to take the bigger blade, but just a really nice gift from Africa for them to take home with themselves. Again, we have everything. Our fixed blades all come with a sheath, some of them with nylon, some of them with leather. The main thing that we want to get across with our knives is that they are working knives. They must get dirty and scratched and messy. They're not to live in a safe and be precious. We want you to work with them. There's nothing better than being shown a picture of a DOW that's lived a life and has worked hard. That's what we really like to see. And the sizes and the shapes go on and on and on. Some really cool camo colors. We even have a dragon and a rainbow colored dragon if you're into that sort of thing. One of the important things to look out for when you do buy a fixed blade is you absolutely want something that has a full tang that goes all the way through. If your tang stops there, it's quite a weak knife. So when you're looking, look for something with a full tang. Moving along, this is quite a cool product. This is our DOW camo tape. So what this is a self-adhesive tape, so it sticks to itself. So what I do with that is at the beginning of the season, I put that onto around my scope and around my barrel. And what that does is it protects your scope and your barrel when you are in the field. You'd much rather, if you're on the bucky and you bump against the bars, you're not going to scratch and damage your barrel. And for 150 bucks in the shop, it's much cheaper than getting your barrel re-blued. Silly little thing, but trust me, when you slip in those Eastern Cape mountains, you'll be glad you have this on your scope. The other stuff that we've got here, We've got some cover glasses for those of you that wear spectacles. It's a polarized cover glass. So if you wear specs, you put this over your specs and you can drive, and it cuts out all the glare. $250 in the shops. Much cheaper than having to take on and off your glasses all the time. And oh, last but certainly not least, at Huntex we've got our range of ballistic polarized eyewear. This is made for us in a French factory in Mauritius. It's specifically aimed at the fishing market. It is exceptional stuff. You know, it really is. It's super lightweight. It's made from a polyamide nylon, so it's very strong. There's a 1mm Japanese polarized lens, so they are really, really very good quality glasses. They're about $600 in the shops, $500 at Huntex Special. But if you see a pair of ballistic polarized eyewear somewhere, they are really worth having a look at, because if you can find something that fits you and is comfortable, they are really, really very good. And if you do lose them overboard when you're fishing for bass or something, for $500 or $600, it's not the end of the world. Hi, it's Trevor here from Wilder Distributors at the Carly stand at Huntex 2025. It's been a very nice show. Today's last day, Monday. Just to show you quickly what we have on the stand here. Starting off with the Carly's K318. We've got a limited edition color here in the tan color. Very nice little compact rifle scope. We'll move on to the Carly's 525 DLR. This is one of the scopes that was bought out 2-3 years ago. Nice competition shooting, very good glass, elevation adjustments, windage adjustments. We move on to the Carly's K328 that was launched last year. 40% more field of view than the previous 525. And then from there to the new Carly's 5-40 that was launched at the beginning of this year. An interesting fact for the Carly's range of rifle scopes is that the windage, you can get them either with windage on the left-hand side or windage on the right-hand side. Parallax is above the main body, and then the elevation adjustments here. When you're in your shooting position, you can go down, you're in your position, and you can adjust quite easily without having to break your form from the rifle. A very, very nice, very comfortable shooting scope. It is a phenomenal scope, especially for the guys that are doing the ELR shooting. Easily out to 2 miles, 1 mile competitions, no problems whatsoever.